Goeiemôre vriende. Wat 'n wonderlike voorreg so oggend mekaar weer te groet. Ek dink ons het so baie om voor dankbaar te wees net om in die Here se teenwoordigheid bewakker te word en om te kom aanbid. Ons is dankbaar vir die rugby en ons is dankbaar vir ons golfdag gister en daar's soveel meer dinge as ons net om ons begin kyk om God se goedheid raak te sien. Kom ons raak stil en raak ons bewus van daai Here se teenwoordigheid en hoe hy ons wil aanraak en in ons lewens teenwoordig is. Kom ons raak stil. Dat ons vanmôre vir mekaar sê, welkom in hierdie ruimte, waar kinders en bejaardes langs mekaar sit, waar hemel en aarde mekaar in vrede omhels, waar God was, is en altyd sal wees. Welkom in hierdie ruimte, waar ons as God se kinders by mekaar kom, waar ons God se liefde ontdek, waar ons die deernisvolle stem van Jesus hoor, waar die Gees ons nuwe liedere leer. Welkom in hierdie ruimte waar God alles gereed maak, waarin ons honger te bring en voeding vind, waarin ons gebrokenheid bring en genesing vind, en waarin ons onsself bring en aanvaarding vind. Amen. Terwyl ons so sit, kom ons sing hierdie pragtige lied saam, lied 171, ek dink vers 1 en 2, as ek reg is? Tot eer van die Here sit in 'n saam. Is my voorreg om u te groet in die naam van die drie-enige God. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en Jesus Christus en die kragtevolle werking van die Heilige Gees. Kom ons staan en loof ons die Here wat ons hier weer teenwoordig is met hierdie pragtige videolied Jesus leeu van Juda, sterke leeu van Juda, en dan kan jy weer die sitplekke inneem na die videolied.
Ons weet, so 'n pragtige lied daai, die boek van Openbaring. Jesus, die lam wat geslag is, die leeu van Juda. En daarom is dit vir my 'n voorreg ook om die wet te lees, dat ons weet hoekom ons nodig het, dat die Here ons kom bevry het. Ek lees vir die wet uit Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou gesneede beeld maak, enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie. Jy mag hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van hulle ouers, selfs nie derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp. Maar my troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbat, deur dit heilig te hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat, te ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie, nie jy en jou seun en jou dogter, jou slaaf of jou slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is, maar op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lang kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen jou naaste aflê nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, ook nie sy slawe of slavinne, sy beeste, sy donkies nie, enigiets wat aan jou naaste behoort nie. Terwyl ons so sit, kom ons sing hierdie pragtige lied, laat ons sing van ons verlosser. Dis 1, 2 en 3. Ja, ek kan onthou vanmôre. Ons skriflesing vanmôre gaan uit 2 Timoteus 1, maar voordat ons die woord gaan oopmaak, kom ons bid saam. Ons almagtige God,
Ons hemelse Vader, dankie vir hierdie moment waar ons u woord kan bestudeer. Ons vra dat wat ons nou gaan lees, ons geloof sal aanvuur. Ons geloof sal verdiep. Dit vir ons 'n anker sal wees waaraan ons kan bly vashou. Dit vir ons toerusting sal wees waarmee ons mekaar kan onderrig. Praat deur u Gees met ons, sodat ons kan hoor. Amen. Die tema vanmôre is kyk na jou pand. Hoe kyk jy na jou pand? Ons lees daar vanaf vers 1. Paulus, apostel van Christus Jesus, deur die wil van God, in ooreenstemming met die belofte van die lewe in Christus Jesus. Aan Timoteus, my geliefde kind, genade en barmhartige vrede van God die Vader en Christus Jesus, ons Here. Ek is dankbaar teenoor God, wat ek soos my voorouers met 'n skoon gewete dien, wanneer ek onophoudelik, bedaags en snags, in my gebede aan jou dink. As ek aan jou trane terugdink, verlang ek daarna om jou te sien, sodat ek met blydskap vervul kan word. Ek dink steeds aan jou opregte geloof, daardie geloof wat eers in jou ouma Louise en in jou moeder Eunice was. En ek is oortuig dat dit ook in jou is. Om hierdie rede herinner ek jou om die genadegawe van God, wat in jou is, deurdat ek jou die hande opgelê het, opnuut aan te vuur. God het ons tog nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Moet jou dus nie skaam vir die getuienis van ons Here nie, ook nie vir my, sy gevangene nie, maar dra jou deel van die lyding vir die evangelie, deur middel van die krag van God. Hy het ons verlos en geroep met die heilige roeping, nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en genade. Reeds van ewigheid af is dit in Christus Jesus aan ons geskenk. En nou is dit geopenbaar deur die verskyning van ons verlosser, Christus Jesus, wat die dood vernietig het en die lewe en die onverganklikheid die evangelie aan die lig gebring het. Hiervoor is ek as prediker, apostel en leraar aangestel. Daarom lei ek ook hierdie dinge, maar ek skaam my nie, want ek weet in wie ek nog altyd my vertroue stel. En ek is oortuig dat hy magtig is om die pand wat aan my toevertrou is, tot op daardie dag te bewaar. Hou as voorbeeld van die suiwer leer vas aan dit wat jy van my gehoor het. Doen dit in geloof en liefde wat in Christus Jesus is. Bewaar die kosbare pand wat aan jou toevertrou is, deur die Heilige Gees wat in ons woon. Net tot sover ons skriflesing. Oeps. As ons sommer so gesels oor inspirasie. Wie inspireer jou? Wat inspireer jou? As ons kyk na die woord inspirasie, kom dit van die Latynse woord inspirare af. Nou hulle sê dis om jou asem in te trek, of om te asem, die gees, of om aan te trek. Dis om, nou as jy sommer sit en dink, elke dag so opstaan, hoekom doen jy wat jy doen? Wat is dit wat voor jou is? Wat inspireer jy om dit te doen waarmee jy besig is? Partykeer het jy mense nodig om jou te inspireer om iets te doen, of om iets wat binne in jou is, jou beste uit jou uit te kry om jou doelwitte te bereik. Jy kry ook mense wat regtig kan inspireer om mense in die beweging te kry om by 'n doelwit uit te kom sodat iets bewerkstellig kan word. Ons stuur vir mekaar, ek weet as ek die dagstukkies gaan stuur soos na die vakansie weer, dan sit ek op my status een of ander inspirerende gedeeltetjie sodat mense iets vir die dag kan hê met 'n beeld of iets wat alles saamvat sodat ons 'n slogan kan hê wat net jy weet jy aan vas kan hou. Sulke inspirerende goed. Ek weet, ek het groot geword in die koöperatiewe wêreld. Bin mense ken hom nog, maar daar was ou gewees met die naam van Mike Lipkin. Jy kan hom nog so op YouTube nou en dan te sien. Ou Mike Lipkin was bekend gewees as die Yes Man. Hy het gesê yes, yes, yes. Ek het hou van sulke inspirerende ouens wat jou regtig kan motiveer om die beste uit die lewe uit te kan haal.
Maar miskien was dit 'n onderwyser op skool, of miskien is dit 'n familielid. Ek weet ook, byvoorbeeld my pa was iemand gewees wat my baie geïnspireer het, wat vir my gehelp het om my doelwitte te definieer en te sê, hoe kom jy by dit uit? En dan is daar, ek's 'n baie sentimentele mens. Ek's een van daai mense wat goed by mekaar maak, al daai klomp krap, klippietjies en houtjies en want elke ding vertel 'n storie van hierdie inspirasie van goed wat jou in beweging gebring het. So weet ek ook, het ek nog my pa se sakmes en sy horlosie en sy seelring. En die dag as ek voel my energie is bietjie laag, dan sit ek nou die horlosie aan of ek sit die seelring aan of ek sit sy sakmes in my sak uit. Nou amper nie is meer 'n lem nie soos wat hy weggesleep is. Maar dit is goed wat jou help om net weer te dink aan hierdie persoon wat jou so geïnspireer het om weer jou doelwit voor oë te hou, om verby te kyk aan die dinge wat nou net te groot is. Daarom hierdie vers 14. Bewaar die kosbare pand wat aan jou toevertrou is deur die Heilige Gees wat in ons woon. Dit was my 'n vreemde woorde toe ek dit gelees het, hierdie pand. Hierdie kosbare pand, jy moet dit bewaar. Dit is nie 'n woord wat vir ons my Afrikaans, ek het dit lanklaas gehoor en toe dog ek, het hulle nie miskien 'n spelfout gemaak nie. Het nie bewaar jou kosbare rand nie, wat daar eintlik 'n R moes gewees het of so iets nie. Moet dit 'n P wees soos pand. Maar dit is, hulle sê, probeer jou indink, dat hierdie oupa lê op sy sterfbed. En dan roep hy sy kleinseun nader en hy sê, kom bietjie hier. En dan gee hy vir sy kleinseun hierdie horlosie, hierdie sakhorlosie. En sê, hierdie sakhorlosie is verskriklik kosbaar. Ek het dit weer by jou oupa Grootjie gekry, en hy het dit weer by sy oupa gekry, en dan vertel hy die hele storie van waar kom hierdie sakhorlosie vandaan. En dan sê hy vir hom, pas hierdie sakhorlosie op, is baie kosbaar, dit baie waarde. Pas dit verskriklik mooi op, sodat jy dit weer vir jou seun kan gee, en dit so in die familie kan afgaan. En dan wanneer hierdie seun hierdie sakhorlosie so in sy hand vat, en hy besef die waarde van hierdie horlosie, en hy besef wat eintlik agter hierdie horlosie lê, en hy na sy pa toe daai en vir sy pa sê, weet jy pa, help my om hierdie kosbare ding te beskerm, gaan sluit dit vir my toe, sodat wanneer ek oud genoeg is, jy dit vir my kan gee, sodat ek dit weer kan oppas en vir my kind eendag kan gee. So kosbare besitting. So as ons so sit en kyk na hierdie teks, bewaar die kosbare pand. Wat sal dit dan wees vir elkeen van ons, wat in hierdie teks geskryf word? En ek dink nie, ons het al ooit so daaroor gedink nie. Die blye boodskap, die evangelie, is hierdie kosbare besitting, hierdie kosbare pand, wat God, ons almagtige Vader, deur die genade van Jesus Christus vir ons elkeen kom gee het. En ons vat dit so vanselfsprekend. Het ons al ooit gedink dat die blye boodskap hierdie kosbare iets is, wat ons moet troetel en oppas en versorg? Jy sien, dis wat Paulus hierso doen wanneer hy vir Timoteus skryf. En hy doen dit in 'n besonderse verhouding met Timoteus. As ons sommer hierdie eerste 4 verse lees, en kyk bietjie die emosie en alles wat in hierdie verse gebeur oor die verhouding tussen Paulus en Timoteus. Hy sê Paulus, apostel van Christus Jesus, dis die manier wat hulle gegroet het in daai tyd, deur die wil van God in ooreenstemming met die belofte van die lewe in Christus Jesus. Aan Timoteus, my geliefde kind, genade en barmhartigheid en vrede van God, die Vader en Christus Jesus ons Here. Ons groet mekaar ook sondagoggende. Genade en vrede vir julle. Ek is dankbaar teenoor God wat ek, soos my voorouers, met 'n skoon gewete kan dien, wanneer ek onophoudelik bedags en snags in my gebede aan jou dink. As ek aan jou trane terugdink, verlang ek daarna om jou te sien, sodat ek met blydskap vervul kan word. Hoor net hierdie emosionele verhouding wat hier is tussen Paulus en Timoteus. Hy sê, ek dink aan daai trane toe ons mekaar laat sien het, toe jy gegroet het, toe jy my gesien het waar ek was. Ek dank die Here vir hierdie verhouding wat ons met mekaar het. Hy skryf daar so, hy sê, 'n apostel van Christus deur die wil van God. Paulus is besig om terug te kyk in sy lewe. En hoeveel van ons, en hoeveel mense sit jy mee, en dan dink hulle terug in hulle verlede, en dan is hulle bitter oor dit wat gebeur, en dink hulle, maar hoekom het God dit laat gebeur, en ag, is daar regtig iets soos 'n God, want hoekom het my lewe so skeef gedraai, kyk terug en word regtig bitter, en met daai bittere hart pak hulle toekoms aan. Hierdie Paulus, wat hierdie skrifgeleerde was,
Daar op die pad van Damaskus, waar God sy vinger voor hom ingedruk het, God se wil, waar God homself in Jesus Christus aan Paulus kon bekendstel het, waar hy die lewe in Christus Jesus vir hom geopenbaar het. Hy sê, volgens die wil van God, weet ek die toekoms, en al die verwagting is nie altyd my manier nie. Baie maal pak ons kerkwees aan, of ons geloofslewe aan, of ons verhouding met mense, en dan raak ons teleurgestel, want dit is nie volgens my verwagting nie. Paulus sê, ons lewe volgens die wil van God, volgens die lewe in Jesus Christus, wat in ons lewe tot stand gebring het. En dan kyk hoe praat hy oor hierdie Timoteus. Hy sê, hy praat soos 'n pa met sy kind, sy geestelike kind. Hy sê, my geliefde kind in die geloof. As jy gaan kyk, 1 Timoteus 1, skryf hy daar, die persoon wat 'n ware kind van Christus is. Paulus wat deel was van Timoteus se geloofsgroei, in sy geloofsontwikkeling, wat vir hom as 'n mentor daar was, hoe hom toegerus het, hoe hom gereed gemaak het, hoe hy mekaar geonderrig het, soos wat ons mekaar sê, wat hier moet gebeur in die erediens, en ons as gelowiges, hoe hy saam met hom hierdie pad gestap het, om te groei in sy geloof met God, sodat hy 'n gemeenteleier kan word. Hoe hy hom vertrou het en hom gestuur het, sodat hy 'n gemeenteleier kon wees, as een van die gemeentes se leiers kan wees. En dan skryf Paulus daar woorde wat vir ons vreemd is. Hy sê, ek skryf vir jou hierdie woorde met 'n skoon gewete. En dit is nie per toeval dat hy hierdie woorde skryf so skoon gewete nie. Hy sê, ek skryf dit vir jou, dat ek voor God en voor mense, dat hulle kan my nie aankla nie, want ek weet dit wat ek hier sê is opreg. En God sien my die opregtheid van my hart, waarmee ek die volgende woorde vir jou gaan aanbied. Dit getuig van sy geregtigheid. Maar daarmee self verbind hy hom ook aan sy voorouers, wat getrou God aanbid het. Jy sien wat die probleem was, waar hulle besig was om te skryf, was daar dwaalleraars, daar was mense wat besig is om 'n verdraaiing van die blye boodskap tuis te bring. En Paulus kom en hy sê, ons verkondig die egtheid van die verkondiging van die blye boodskap, die egtheid om in 'n lewende verhouding met God te wees. Hy konstateer dit wat besig is om te gebeur. En dan hierdie mooi gedeelte, Paulus is besig om vir Timoteus te inspireer, aan te moedig. Hy wil as jy nog sit en dink, Paulus sit in 'n tronk, hy is besig om swaar te kry, en dan wil hy vir hierdie Timoteus bemoedig. In vers 6 sê hy so mooi, hoor daai woorde, om hierdie rede herinner ek jou, om die genadegawe van God wat in jou is, deurdat ek jou die hande opgelê het, opnuut aan te vuur. Jy moet hierdie kosbare pand, dit wat God vir ons kom gee het, jy moet dit nuut ontdek, en jy moet dit oppas, jy moet opnuut jou geloof bietjie ondersoek, en jy moet dit aanvuur opnuut. Maar dit vat geloof. Daarom herinner hy hom aan sy geloof, die egtheid van sy geloof. Die Griek sê daarso, sonder voorgee, sonder nie skyn heilig te wees nie, nie iets voor te gee wat jy nie is nie, maar die egtheid van sy geloof in Jesus Christus. Wat ons nie besef nie, God kom bied geloof vir almal aan in hierdie wêreld. En Jesus Christus het almal die keuse om geloof in Jesus Christus te ontdek. Almal neem dit net nie aan nie, en almal ontwikkel dit nie. Almal ontwikkel dit nie opnuut met vuur en groei dit nie. Almal hierdie kosbare pand vertroetel hulle nie en versorg hulle net nie. Hy sê die geloof wat daar is, wat in jou ouma Louise en jou ma Eunice was. Weet julle, ons besef nie. Dis hoekom ons gemeente, ons is nou weer besig met projekte vir ons kinders, en ons gaan baie daarmee doen. Einde van die jaar, volgende jaar gaan ek julle as gemeente sê hoe belangrik dit is om ons kinders van 0 tot 6, 9 te ontwikkel in hulle geloof. Die statistieke wys, meer as 80% van jong mense by die ouderdom van 14, wat 'n keuse maak om die res van hulle lewe in 'n verhouding met God te staan, is omdat hulle in 'n huis groot geword het waar die ouers die kind groot gemaak het met die geloof in ons almagtige God. Net soos wat Timoteus hierdie opregte geloof gehad het, hierdie sterk geloof gehad het, hy sê, is omdat jy was soos jou ma Eunice, soos jou ouma Louise en jou ma Eunice. Hy sê, in daai geloof moet jy bly vashou.
Daai geloof in Jesus Christus. Maar jy sien, jy moet ook weet, waar kom hierdie pand vandaan? Dan begin hy daarso en hy sê, maar dra jou deel van die lyding vir die evangelie. Hy het ons verlos en ons geroep met die heilige roeping, nie op grond van dade nie, maar op grond van sy eie besluit en genade. Reeds van ewigheid af is dit Christus Jesus wat dit ons kom skenk. Daai woordjie verlos in Grieks sê hulle, kan ook beteken genesing te bring, of bevryding. Maar as jy gaan kyk na die Septuagint, die Griekse weergawe van die Ou Testament, dan is daai woord die heeltyd gebruik vir verlos, redding. Daarom weet ons, in Jesus Christus is ons verlos, het hy ons kom red. Maar ook is hierdie pand wat ons kry, God het ons kom roep. Hy het ons kom roep om deel te word van sy geloof, van sy koninkryk, van sy liggaam het hy ons kom roep. Om afgesonder te wees, om heilig te wees vir God. Hy het ons kom vrymaak om deel te wees van hierdie koninkryk van God. Maar dit gaan verder as dit. Hy het dit gedoen nie op grond van enigiets wat ons kan doen nie, maar alleen deur die genade van Here Jesus Christus. Dis nie iets wat jy kan koop nie, dis nie iets wat jy kan doen deur jou dade nie, maar geloof in ons Here Jesus Christus, die toeneem waar jy dit kry. Verder gaan hy nog en sê, maar hierdie plan is van ewig af daar, waar God nog altyd gesê het, wat hy vir die mens beplan is om in 'n verhouding met hom te wees, ons kies om af te dwing. Hierdie pand is 'n kosbare pand, wat sê God, maar niks kan ons ooit van sy liefde skei nie. En dan in Jesus Christus het hy ons kom verlos van die dood. Wanneer ons deur hierdie aarde gaan, ons liggame is deel van die sondigheid van hierdie wêreld. Ons gaan sterf. Iewers gaan ons aardse liggaam ophou om te funksioneer. Maar Paulus sê in Jesus Christus het hy ons kom vryspreek. Hy het die dood afgeskaf. Aan die ander kant die dood kom gee hy vir ons lewe. Die lewe het 'n dubbele betekenis vir ons, want ons lewe alreeds in God se teenwoordigheid en in die ewige lewe wat hier vir ons gaan kom. Daarom sê Paulus, as jy kan besef hierdie kosbare pand wat God vir jou kom gee het, en jy begin besef hoe kosbaar is dit dat soos 'n vader dit vir sy kind gee, wat ek het vir jou wil gee, kom sê Paulus, toe hy dit begin besef het, deur die wil van God, dat hy die lewe in Christus vir hom thuis kom het, toe het sy hele lewe verander. Hy is geroep om 'n gestuurde te word, om vir ander mense te gaan vertel van hierdie kosbare pand, hierdie blye boodskap, hierdie lewe in Jesus Christus, wat aan die lig gekom het. Hy kon net nooit weer stil bly nie. Hy sê, weet jy wat, al kry ek swaar, want om hierdie rede kry ek hierdie lyding. Hy sê, maar niks skrik my af nie. Ek is nie bang om te ly hiervoor nie, want ek kan net nooit weer stil bly nie. Daarom sê hy vir hom, Timoteus, ek wil jou inspireer. Ek wil jy moet besef dat jy opnuut hierdie gawe van God in jou lewe ontdek en weet hoe kosbaar is dit. Hy sê ons mag ons nooit skaam. Dis nooit skaam vir die getuienis van ons Here nie, ook nie vir my en sy gevangenes nie, maar dra jou deel van die lyding vir die evangelie deur middel van die krag van God. Mense dink dit is sommer maklike woorde, want hoe pas ons hierdie pand op? Dink hoeveel mense die evangelie maar net vanselfsprekend wil aanvaar, wat nie weer wil betrokke raak by hulle geloofsgemeenskappe, waar hulle besef, maar God het ons kom afsonder om deel van die kerk te wees. God het ons kom afsonder om deel van sy funksionering van sy liggaam te wees, om vir die armes nie wesens om te gee in die wêreld daar buite nie. Ons het hierdie kosbare pand wat ons moet versorg, maar ons wil dit nie doen nie. En dan sê hy vir ons hierdie mooi woorde, hierdie bekende woorde. God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. En hierdie woorde is mooi woorde wat jy eintlik kan skryf so voor in jou boek of iewers op jou foon kan sit, en dit is so inspirerende paar woorde vir jou elke dag. Gister toe ek op die golfbaan staan, na op gat nommer 9, het ek en nou Walter, het ons ook hierdie woorde vir mekaar gesê, wat sê, ons is bang, ons slaan die bal out of bounds. Toe sê ek van ons speel vandag, ek preek vandag hierdie vers, en ek sê, maar die Here het my nie 'n gees van vrees gegee nie. Toe sê Walter vir my, maar hy het my hierdie gees van krag en liefde en selfbeheersing gegee. En ons mag hierdie ook so gebruik. Maar hierdie woorde is vir ons gegee, om hierdie pand te versorg, en te verkondig, en God se liefde uit te dra.
Om nooit ons te skaam vir die verkondiging van die blye boodskap nie. Om nooit nie weer op te staan vir die liefde wat tuis kom in julle harte en sê, mag deur God se genade het ons dit ontvang nie. Die Griekse woord vir daai vrees is skugterheid of lafhartigheid. En in teenstelling gee hy nie vir ons vrees nie, maar hy gee vir ons waagmoed om juist daarvoor op te staan. Hy gee vir ons die krag, die dynamis om die onbeweeglike in beweging te bring. En dan weet ons die liefde van God en dan natuurlik daai selfbeheersing, die leiding van die Heilige Gees om te doen dit wat hy van ons verlang. Mense kan maklik sê, maar hierdie teks het Paulus geskryf vir Timoteus as 'n gemeenteleier, 'n kerkleier om hom te motiveer, om hom te inspireer, om nie moed te verloor wanneer sy mense die pad byste raak of laat hulle geloof verloor of wanneer dwaalleraars oor sy pad kom en die evangelie verdraai nie. Om net weer aan te hou in dit wat hy bly glo, sodat God se koninkryk, God se blye boodskap gekoester moet word. Ons almal is geroep. Ons almal is geroep toe jy besef het, maar jy het God se verlossing nodig, toe ons hierdie 10 gebooie gelees het. Toe ons die woorde gesing het, laat ons sing van ons verlosser, die een wat jou kom vrymaak het en jou in 'n verhouding met God bewerkstellig het. Toe jy besef het, ek het hierdie kosbare geskenk van God ontvang, het hierdie boodskap ook op jou hart tuis gebring. Wat maak ek nou daarmee? Is dit iets wat ek van gaan vergeet? Of gaan ek dit koester en ook vir ons nageslag en vir ander mense uitdeel, sodat hulle kan ontdek? Want God, ons almagtige Vader, gee dit vir ons gratis en verniet. Laat ons nie 'n gees van vreesagtigheid hê nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Wanneer ons in hierdie wêreld inbeweeg, mekaar inspireer om nie ons geloof te verloor nie. Mekaar inspireer om nog steeds kerk te wees, maar ook ander mense inspireer om die geloof wat God vir hulle aanbied, te ontdek en te groei in daardie geloof. Amen. Kom ons sluit die oë. Here, as ons besef wat U vir ons kom doen het, wat U vir ons kom aanbied het, dis nie maar net niks nie. Maar dis lewe wat aan die lig gekom het. Dit ewigheidswaarde. Dis meer kosbaar as wat ons kan dink. En in U Seun Jesus Christus kom bied U dit vir ons elkeen aan. O Heilige Gees, dankie dat ons weet U hou nooit op om vir ons te wys dat God aan ons deur klop om ons te roep en te kom deel maak nie. Mag ons ook weet, U inspireer ons, hierdie woorde is vir ons van toepassing, net soos wat Paulus vir Timoteus, sy geestelike seun, aanhou inspireer het, dat ons mekaar sal inspireer, mekaar sal bly toerus, mekaar se hande sal vat. Daar lê 'n stikkende wêreld daar buite, en die antwoord is die blye boodskap, die liefde van God deur die genade van ons Here Jesus Christus. En al wat dit vat, is dat ek sal opstaan en sê, hier's ek, Here, ek's nie bang om te waag nie, daar's geen vrees in my nie, met die geloof wat ek aan bly sal vashou, gedring deur die krag en die liefde en die selfbeheersing van wat U in ons harte bewerkstellig. Seën ons in hierdie week wat vir ons voorlê. Ons dink aan Louisa met die afsterwe van haar broer. Ons dink aan soveel mense wat deur baie moeilike omstandighede gaan. Maar ons weet, deur U, ons almagtige God se teenwoordigheid, is ons tot alles in staat. En mag ons U hande en voete wees, wat daardie liefde vir mense tuisbring. Amen. Daar's nou geleentheid om die Here te dien met die offergawes.
Vriende, ek wil net 'n paar afkondigings uitwys. Die deurkollekte gaan vanmôre vir die ouetehuis. Dan het ek reeds dankie gesê vir die golfdag, maar vanweer die rugby wat toe nou gemaak het dat die golfdag almal nie terugkom het nie, behalwe nou die ouens wat in die pryse was, kon ons nie die veiling hou na die tyd nie. So ons het toe besluit om 'n aanlyn veiling te hou. Ons gaan die veiling hou op die 21ste Oktober. Ek sal al die besonderhede deurstuur. Daar's te goeie goed gewees, vakansies, jagpakkette en sulke goedes. Ons gaan eerder 'n aanlyn veiling hou en ek gaan dit die 21ste Oktober hou, maar ons sal alles net mooi deurgee. Asseblief onthou die 25ste Oktober kry ons daai kundige van Pretoria wat vir ons kom kursus aanbied. Dit wat ek oor gesels het, hoe ouers hulle kinders kan help, hoe leer 'n kind, wat is al die bewegings, wat leer in hulle brein, wat is nodig om 'n kind te laat groei. Asseblief, ons gaan die Saterdagoggend 'n kursus aanbied daarin, en dan die Sondag preek hy dan ook hierso. Leon van Sail, Dr. Leon van Sail. Asseblief, en dis gratis, almal kan kom, ander gemeentelede kan kom, alle ouers kan kom, dis nie net op ons gemeente van toepassing nie. Ek wil hê elke ouer kan hulle kinders groot maak in die weë van die Here. Ek het ook vir Pietersburg die uitnodiging gestuur, ek het dit ook vir Naboom gestuur, en ek het dit ook op die synode goed gesit. Ek wil hê dat mense moet kan weet, ons probeer mense toerus om hulle kinders groot te maak in die weë van die Here. Asseblief onthou ook sterker vir hierse ontbyt, die 12de Oktober direk na die diens. As jy dan daar wil bietjie gaan kerk hou, is 'n baie mooi kerkie daarbo, en dan het hulle ontbyt, gee net die name by die kerkkantoor op. Almal wat belangstel in 'n musiekgroep, ons probeer hom weer aan die gang kry, en ons gaan probeer om die einde van November weer 'n worship aan te hou by die golfklub. So kan net hierso na die tyd my hierso kry. Nathaniel 11de Oktober, dit is die diensentrum. Dit is 'n diensentrum projek. Asseblief, daar's kaartjies te koop na die tyd by die kerkkantoor. Ek sien Andries is hierso. Dis die 11de Oktober. Dan die aksie Jong van Gees gaan na die Nyl Lapa toe. Die 16 Oktober, jy moet julle naam opsit ook by die kerkkantoor daarso. Dan is ons besig met 'n projek met ons jeug vir volgende jaar. Dit vat baie beplanning, soos jy reeds weet. Ons kyk na nuwe strukture, al sulke goedes. En die 26ste Oktober het ons 'n buitengewone kerkraadsvergadering om daaroor te gaan besin, so bid ook vir ons daar. En dan bid ook op hierdie stadium is Anita hulle met die skoolverwisselingskamp besig, en net na die skoolvakansie begin ons met belydeniskamp. So ons het nogal baie gebed daar nodig. Kom ons staan, dan gaan ons eers ons geloofsbelydenis saam opsê, en dan gaan ons hierdie pragtige lied sing, Neem my lewe, laat dit Heer, met die video, en dan sal ek vir ons die seën uitspreek. Kom ons staan asseblief. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en in ewige lewe. Amen.
Goed. Ek gaan vir die Anglikaanse seën uitspreek. Ontvang nou die seën van die Here. Gaan in die wêreld in met vrede. Hou goeie moed. Hou vas aan alles wat goed is. Vergeld nêrens kwaad met kwaad nie. Bemagtig die huiwerige, ondersteun die swakke. Help die sieke, betoon liefde aan almal. Wees lief vir en dien die Here. Verbly jou in die krag van die Heilige Gees. In die seën van die almagtige Here, die Vader, die Seun en die Gees sal vir altyd met jou wees. Amen.